Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus en elke sinnetjie, elke lyntjie wat ons lees, vat ons en sê, kom ons sê, hy sê dit nou vir my. Wat se effek het dit nou op my lewe? Kom ons kyk na vandag se in Johannes 7 vanaf vers 16 af. Hy sê, as antwoord het Jesus gesê, my onderrig is nie my eie nie, maar van hom wat my gestuur het. Selfs Jesus erken, al hierdie woorde, al hierdie wysheid, al hierdie gelykenisse, al hierdie stories, is nie my eie nie. Ek is net 'n spreekbuis van die Vader, van hom, wat my gestuur het. Hier is iets van Jesus gee erkenning weg. Jesus soek nie die applaus altyd nie. Nou ek en jy weet, die Godheid, God die Vader, die Seun, die Heilige Gees is een, maar hier kom Jesus en hy sit die lig, die spotlight draai na die Vader toe. En hy sê, vereer die Vader vir hierdie woorde, hierdie goed wat ek julle leer, hierdie wysheid wat ek julle leer. Het laat my dink aan, hoe hou ons van die spotlight op ons? Hoe wil ons vir mense sê, toe ek vir Jannie gebid het, het hy gesond geword. Toe ek met hom gepraat het, het hy sy lewe reggerik. Toe ek gepreek het, het soveel tot bekering gekom. Ons fokus so op die eie ek. En Jesus wys ons, nie eers sy woorde nie, dis die Vader se. So wat van ek en jy kyk net waar sit ons die spotlight op onsself. Tussen vriende, as ons kuier, as ons bietjie sosiaal verkeer, skool, kinders, prestasies. Kyk bietjie hoe baie preg ons oor onsself. Wat van ons erken? Alles wat ek het is net genade. Die Vader het vir my hierdie talent, hierdie woorde, hierdie gawes. Die Vader het vir my alles gegee wat ek het. Kom ons draai die lig terug na die Vader toe, wat vir ons als gegee het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die genade, dankie vir al die geskenke, dankie vir al die gawes. Here, vir elkeen van ons talente wat ons ontvang het, dankie daarvoor, Here. Here, vergewe ons vir wat ons dink is ek. Is my woorde, is my denke, is my planne, is my initiatief wat al hierdie goed uitgewerk het. Vergewe ons, Here. Laat ons die lig terugdraai en alle eer aan U gee vir dit wat U vir ons gedoen het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.